In gebed. Dankie Heere vir die voorrecht om na mooi sang te kan luister en saam te kan sing en as hulle ook sing in ons harte dit na te sê. En dankie dat ons die lief het en dankie dat die goed is vir ons. En dankie Heere somme net vir elkeen wat vanavond hier is, hulle wat siek was en wat so genees het dat hulle hier kan wees, wat hy genees het, hulle vir wie dit moontlik gemaakt het. Heere, ons dankie daarvoor vir elkeen wat op 'n koue aand uitkom, want U het ons geroep om hier te kom, om te leer, om te geniet en om U te aanbid. Vou ons saam in die hande, Here, van liefde. Wees U by ons soos U beloof het en laat ons U teenwoordigheid elke oomblik ook hier ervaar. Ons bid, Here, as ons nou U woord lees, dat U self deur U woord aan die woord sal kom en Here, dat die prediker net 'n instrument sal wees om dit te sê wat U wil hê ons moet hoor vanaand. In Jesus naam. Amen. In Matteus 28, ons tekstgedeelte vir die hele Pinksterreeks is hierdie laaste paar versies, van vers 16 af. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg, waarin Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Toe kom Jesus nader en sê vir hulle, en dan verlede donderdag aan te hoor ons, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. En toe sondag aand, gaan dan na al die nasies toe, maandag, en maak die mense my disippels. Dinsdag aand, hoor ons doop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, hierdie viering wat ons het. En toe gisteraand hoor ons, en leer om alles te onderhou, om alles te gehoorsaam, wat ek julle beveel het. En nou vanaand, die einde van hierdie gedeeltekie, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Al die dae tot die volleinding van die wêreld is ek by julle. Saam daarmee lees ons in Matteus 1 vers 22. Nou as julle sien, ons het die heel laaste versie gelees en nou lees ons in die heel eerste hoofstuk van dieselfde evangelie en daar staan: die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. Immanuel, God by ons. En dan in Matteus 2 lees ons van vers 1 af. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste aangekom en gevra: "Waar is hy wat as die koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys." Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy in die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk by mekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sal word. Hulle het hom geantwoord: in Bethlehem in Judea, want so is hy deur die profeet geskrywe. Tot sover. Mag die Here vir ons seën vanaand uit hierdie gedeelte van sy woord. En waar ons kom by hierdie lang belang laaste gedeeltetjie eintlik van die groot opdrag van die Here, en môre aand gaan ons verder om dit toe te pas op Sondagoggend en Sondagaand toe te pas wat ons gehoor het in hierdie tyd. Die groot opdrag van die Here, soos het bekend staan, Matteus 28 vers 16 tot 20, waar hy die opdrag gee om uit te gaan in die wêreld en die mense sy disippels te maak. Dit wat ons elkeen se taak is. Ons tema, Pinkster, disippelskap is, ek en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. As ek dit hoor vanaand, dan is die eerste vraag wat by my opkom is: is die Here by jou? Is die Here regtig by jou? Ek wonder as jy daaroor dink. As iemand jou vra, is die Here by jou? Waar is die Here? Mense vra baie keer, waar is die Here? Vir alles hulle bid en het hoor nie, hulle kry nie antwoord nie, waar is die Here? Wat dink jy dadelik? Op hierdie plafon, wyd, ver, hoog, wyd, weg, waar is die Here? Of is hy by jou? Laat my dink aan 'n ware gebeurtenis in die Tweede Wêreldoorlog, toe dit swaar gegaan het in Europa. 'N soldaat een aand in 'n bakkery instap, lekker warm bakkery. Jy weet, hoe kan 'n lekker warm bakkery in 'n wintertyd ruik? Dis toegesneeu en dis koud. En hy gaan in die bakkery in om vir hom broodjies te koop, lekker warm, varsgebakte broodrolletjies. En
bij die venster staan daar een klein seentjie wat sy pa en ma dood is. En hy is een weeskind achtergelaten in die oorlog. En hy staan met sy neusie wat soms so plat druk teen die venster, wat so gewasem is. En hy kan maar net so kyk na hierdie warm broodrolletjies. En hy kan maar net wens hy het. En hy kyk. En die soldaat het gekoop, en toe hy uitstap, en so uit, en ek loop by, toe sien hy die seentjie. En toe hom sien, skielik dink hy, en hy kry hom jammer, en hy vat die pak broodrolletjies, wat hy net gekoop het, en hy gee dit vir die seentjie. Deel daarvan, hy hou vir hom een of twee, en hy stap aan. En hy het so eind gestap, toe voel hy iemand trek hy aan sy weermag jas, wat hy aan het. En toe sy afkyk, toe staan die seentjie, want hy sê die steekie vir my, neer, is jy Jesus? Toe sê, nee, ek is nie Jesus nie, maar Jesus is in my. Jesus is by my. Vraag is, kan mense Jesus in jou sien? Is hy by jou? Weet jy waar hy is? Weet jy dat hy by jou is? Partykeer, as die Here aan die einde van hierdie groot opdracht kom, en hy sluit die evangelie eindelijk af met hierdie woorde, nee, en onthou, ek is by julle, al die dae, tot die einde van die wereld. Wonder ek of mense nie dalk kan dink, ach, moet die saak maak. Die Here het dit beloof, hy is by almal. Maak nie saak hoe jy lewe nie, maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak wie jy is nie, Jesus is in elk geval by jou. So, moet nie worry nie, gaan net aan. Jesus is by jou. Ek dink nie ons dink so nie, ek dink ook nie jy dink so nie. Wat ek dink, dit sou goedkoop genade wees. As ek terugdink aan gisteraand, dan dink ek in die skrywer van die koste van disipelskap, en dan sê hy ook Dietrich Bonhoeffer, dit is goedkoop genade as my so dink. Laat my dink aan een ander ware gebeurtenis in een Europese dorpie, en dit was Kersfeesoggend. Catherine Marshall het die storietjie beskryf. En sy sê die vorige tyd al het die gemeentekie alles reggemaak in die kerk. Voor in die kerk het hulle die hele kerstoneel uitgebeeld. Daar was donkies en beeste en skaapies alles uitgedeel, die hele stal. En daar was engele en daar was daar nou krippies gemaak en in die krip is daar strooi. En daar is een Maria en een Josef, alles daar mooi gemaak. En in die krippie het hulle een speciale pop wat gemaakt is, Jesus nou daar ingesit, so dat hy nou dink, hy moet nou lyk, en die babiekie Jesus is in die krib. En kersoggend, toe gaan die dominee nou bykie vroeger kerk toe, om te kyk dat alles reg is, en toe hy voor in die kerk instap, tot sy groot verbasing, toe sien hy, Jesus is weg. Alles is nou hier, die hele stal toneel is hier so, maar die kindje Jesus is weg. Wat nou? En hy storm uit die kerk uit en met die voordeur uit en toe uitstorm, kom maar juist een seentjie voorbij gehardloop met so'n rooi waantjie en hy val oor die waantjie. En na hy nou afgestof het en opgestaan het, toe sien hy tot sy verbasing, die kindje Jesus wat in die krib moes lê, lê binnen in hierdie rooi waantjie. En toe trap hy hierdie seentjie nou uit van 'n kant af en hy lees om die leviete voor, hy sê van, wat maak jy met Jesus? Jesus moet in die kerk wees. En nou sê hy in jou waantjie. En hy trap hierdie seentjie ordentlik uit om die leviete goed voor te sien. En die seentjie het maar so gestaan en afkyk met sy toon krap hy so in die grond. En toe die dominee klaar met hom geraas het, toe sê, oom, dit is vandag Kersfees. En Kersfees mos is eintlik Liewe Jesus se verjaarsdag. Hy sê, ek het vir Liewe Jesus beloof, dat as ek een rooi waantjie kan kry vir Kersfees, dan kan hy eerste in hom ry. Hy sê, een belofte is ons een belofte. En toe het hy vroeger opgestaan en hy het, na hy gestraand by Kersfees, by hulle kerspartykie die waantjie gekryd, het hy vir die Jesus kom haal om hom eerst in die waantjie te laat ry. En toe kyk die dominee om so en toe sê vir hom, met trane in sy oë, baie dankie, sê vir hom, want jy het vandag vir die Jesus die mooiste geskenk van allemaal op Kersfees gegee. Niemand het vir die Here een mooier geskenk gegee as jy nie. Want jy sien hierdie seentjie in sy kinderlike onskuld het geglo, dis Jesus
en Jesus is by hom. As een mens die evangelie van Matteus lees, dan begin hy by die kersverhaal. En hy eindig aan die einde by die kruisverhaal en Pinkstertyd wat kom, het die hele verhaal en het gaan oor Jesus. En daarom het ons pertinent, omdat vanaand se deeltjie gaan oor die laaste versie van die evangelie, het ek gaan dink ons lees in die eerste hoofstuk ook van die evangelie, om hierdie hele gedeelte te sien. Want jy sien in die laaste versie sê Jesus, en onthou, ek is by julle al die dae tot in die einde van die wêreld. En in die eerste hoofstuk lees ek daar sodat daar staan, die maagd sal swanger word, dit wat geprofeteer is uit die Ou Testament al beloof is, en 'n seun in die wêreld bring, en hulle sal hom Immanuel noem, en daar staan dit, die naam beteken God by ons. Waaroor gaan Jesus se koms na die wêreld eintlik? Party mense sal in Kerstyd dink dit gaan oor geskenke. Ander sal dink en dit beleef as 'n tyd van hartseer as iemand naby jou gesterf het. En as ek dink terug aan Kerstyd. Ander sal dink dis 'n tyd van liefde gee. Al die dinge kan 'n rol speel. Maar die belangrikste waaroor dit alles gaan is die hy kom na die wêreld. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. Vers 23, dit beteken God by ons. Immanuel, hy sê vertaal met drie woordjies, God by ons. En dan sê hy in die laaste vers, onthou, ek sal by julle wees. Drie woordjies nie, God by ons. Drie woordjies wat asemrowend mooi is. Drie woordjies wat die hele wêreld verander het. Drie woordjies wat vanaand en môre en as ons aangaan as disippels in ons lewe die grootste verskil in ons hele lewe maak. God by ons. God by my ook. Het jy al daaroor gedink? Dit verander die wêreld. En as ek daaroor dink, dan het ek vra, as ek dink oor hierdie woordjies, Immanuel, God by ons, hierdie drie woordjies, dan kom daar 'n paar vrae vanaand by my op, wat jy miskien ook al gevra het, of dalk sal vra. En die eerste vraag is, hoekom? Hoekom sê hy dit? Hoekom kom God en hy sê, hy wil by ons kom bly? Hoekom sluit hy die evangelie af en hy sê, julle moet onthou hoor, ek sal altyd by julle bly, ek sal julle nooit alleen los nie. Ek sal altyd by julle bly. Hoekom? Broers en susters, dis God by ons. En as ons die hoekom vra, dan is dit omdat God die initiatief neem. Dis nie mense nie. Dis nie Josef en Maria nie. Daar staan pertinent, 'n maagd sal swanger word. Dis uit die Heilige Gees dat hy gebore word. Dis nie die besluit van 'n man nie, sê die woord vir ons ook baie mooi. Dis God wat dit besluit. Hy neem die initiatief, nie omdat ons goed is nie, nie omdat ons het verdien dat hy by ons kom bly nie, nie omdat ons een of ander spesiale mense is om een of ander rede nie. Hy besluit dit, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het. En daarom is ons vanaand vra, hoekom? Hoekom kom God na ons toe, hierdie God, hierdie wonderlike God? Dan sê ek, sommer. Sommer net, want dit is hoe God is. Sommer net, want God is 'n God wat na mense toe wil kom. God werk so. God maak so. Laat my dink, hoekom wil 'n ma by haar kind wees? Hoekom sal 'n ma enigiets doen vir haar kind? Sommer, want God het 'n ma so gemaak. En ietsie daarvan sien ek in die wese van God, die God wat ons aanbid. Wat anders is as 'n Allah, wat beskryf word as gewelddadig en verskriklik. Van wie Johannes in 1 Johannes 4 vers 7 sê, God is liefde, dis sy wese. Verskriklik om 'n gelykanteken aan God te sit, God en 'n gelykanteken, maar wanneer jy dit kan doen is om te sê, hy is liefde. Dis in sy wese. Hy het ons so lief, ek wil na julle toe kom. Hy neem die initiatief.
En dit verander ons hele leven. Dit breekt alle scheiding af. Dit breekt eeuwen af. Dit breekt ouderdom af. Dit breekt klas af. Want wanneer God sê, hy doen het, dan doen hy dit voor alle mensen. Maak die saak wie nie. Onder hierdie ons, tel ek en tel jij op. Maak die saak wie jy vanavond is. Of je rijk is, of je arm is, of je oud is, of je jonk is, of je nog in die school is, en of je al in die aftree oord is, maak die saak nie. Jy tel in. Want dis sommer nie hoe God is. Een God wat bij ons wil wees. Niet dat alle mensen het altijd aanvaar het nie, nie. Net na ons dit gehoor het, dan lees ons, dat Jerodes hulle is ontstel toe hulle dit hoor. En Jerodes besluit ons met een plan maak, ek wil nie hierdie God by ons heen nie, hierdie een wat mens word nie. En later Pilatus ook, en hy gee hom oor om doodgemaak te word. En dier die eeuwe, die laatste 2000 jaar, is daar nog baie Jerodese en baie Pilatusse, wat teen hierdie God wat na ons toe wil kom, optree. En vanavond is daar ook mensen wat het niet zo wil heen nie, wat teen dit wil wees, Jerodese en Pilatusse van in moderne tijd ook, ons soek om eindelijk nie in ons leven nie. Maar dis sommer net hoe hy is. God bij ons. Die tweede rede wat een mens kan vragen, of die vraag wat je kan vragen is, hoekom, dan sê ons, want dis hoe God is. Die tweede vraag wat ik wil vragen is, hoe lang? Als God sê, hij komt naar ons toe, Immanuel, God bij ons. Voor hoe lang kom hij? Weet je, als ik naar die woordje bij lees, wat tussen God en ons staan, dan is die woordje een bijzonderse woordje. Het is een eeuwige woordje. In P. van Wyk Louw het in een van zijn gedachten geschreven gesê, het is niet zoals een seevoeltje, wat oor die see vlieg en afgaan en pik sommer net een visie. Omdat ons vissers van mense is en gaan sit om daar waar het veilig is nie. Hy sê nee. God is eindelijk, en sê dit so mooi poëtisch, soos een visarend, wat uit die hemelheid afkom, en in ons vlees ingaan, in ons vlees inboor, en een met ons word. By ons, voor altijd en altijd, om in sy teenwoordigheid ons hele leven onherroepelijk voor altijd te veranderen. Ons kan nooit weer dieselfde wees nie. En daarom, God sê, ek wil by jou wees, van die oomblik toe jou eerste skreeuwkie gegee, toe jy gebore is. Ek wil by jou wees, in die dag, as jy God verlate voel. Ek wil ook by jou wees, in die dag, as jy God versadig voel, tevrede voel. Ek wil by jou wees in voorspoed, ek wil by jou wees in teespoed. Ek wil altyd by jou wees. Misschien dis hoekom, David bij geleentheid, en zeker die mooiste psalm wat daar is, in psalm 23, so mooi kon skryf en sê, wanneer hy bang is, en wanneer moet hom sleg gaan, en hy dan kom en sê, selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, en dan sê hy, want u, God, is by my, die middel van mooi psalm 23, maak die saak, of het sleg gaan, of het goed gaan nie, ek kan het deur gaan, want God is by my. Hierdie by is vir altyd. Vir altyd. En dis wat die Here sê, onthou, ek is by julle tot aan die einde van alle tye. En dit bring my by die laaste vraag wat ek wil vra. En dit is, hoe is God by ons? Hoe is God by ons? En dan lees ons, dis God en dis mens. Ek by julle, Immanuel, God by ons, God en mens, hierdie twee wat een word. En weet julle, in die geskiedenis van die Christendom, vir die laaste 2000 jaar, is dit die een groot vraag, waaroor belydenisskrifte geskryf is, en biblioteke vol boeke geskryf is, en mense die meeste dwaalleer ooit verkondig het en nog altijd gewonder het. Karl Barth, die groot theoloog, het gesê, om te wees wat jy is, God, en te word wat jy nie is nie, mens, is de groot mysterie. En dis die twee helftes in Jesus' lewe, uit die Heilige Gees gebore een mens, God, mens, verskillend
twee helftes, al twee ewe belangrijk. Want hij wordt een soos ons, volledig mens. Hij het geheil soos ons als hij gevallen het in die straat. Hij was hartseer soos ons, hij was blij soos ons. Hij het pijn geken soos ons. Hij het blijdschap geken soos ons. Mens totaal, maar volledig ook God. Dit wat ons nooit met hierdie klein breintjies van ons zal verstaan nie, en logisch verklaar nie, maar dis waar ons geloof inkom. Ons glo in die twee eenheid van Jesus Christus, God en mens. Hy word God, hy wat God is, word mens in ons plek op aarde en kom bly by ons. En dis hoe hy dit doen. Dis hoe kom hy by ons kon wees, dat hy van die hemel uit afkom. Filippense 2 sê dit nie as verhewe bo om beskou om sy plek in die hemel te los en om self te verneder dier een mens te word, en toe hy een mens word, om self verder verneder tot de dood as iemand een sonder aan een kruis, een veroordeelde ding. Hy word een met ons, heeltyd. En nou is die vraag, wat maak ek en jy daarmee? Met hierdie God wat initiatief neem, wat na ons toe kom, om voor altijd bij ons te blijven, wat naar ons toe kom en alles van ons weet en alles van ons verstaan. Want hij is niet een God ver in die hemel nie. Hy was mens soos ons, wat alles van ons verstaan. Wat maak ek en jy daarmee? Broers en sisters, en dan denk ik, dis daar waar een mens sy kinderlijke geloof oorneem. Is daar wat ik verstaan wat die Heere seker bedoel het op een dag, toe vir die disciples gesê het, nee, laat die kinders naar my toe kom. En toe hy een klein seentjie of een dochterkie gevat het, en so na hulle wys en sê, as julle nie geloof het soos 'n kindjie nie, as julle nooit in die hemel kom nie. As julle nie ophou om so intellektueel hoog theologisch wil redeneer nie, maar net een slag kind van die Heere wil word, en sê, ek glo dit Heere met my hele hart. Ek glo dit soos 'n seentjie op 'n kersoggend, laat liewe Jesus in my rooi waantjie kan ry, want ek het dit vir hom beloof. Ek glo dit met my hele hart, dat hy mens geword het, en vir my, my verlosser geword het. En ek glo dit met my hele hart, dat hy by my is, 24 uur van die dag, 7 dae van die week, my hele lewe lang. En dan verander jou hele lewe. Ons het vanaand gelees, uit die begin en die einde van Jesus' story. Die eerste en die laaste hoofstuk van Jesus' levensverhaal, wat begin met, noem om Immanuel, God met ons, wat eindig met om, wat sê, en ek beloof vir julle, ek sal altyd by julle wees. Weet julle, broers en sisters, elke van julle wat hier sit, het 'n ander story. Ons het elkeen op 'n ander plekje gebore, groot geword, skool gegaan, verlief en lief geraak, getrouwd, kinders gekry, geleer, gewerk, oud geword. Elkeen het 'n verhaal. Maar weet julle, daar is een iets in ons almalse verhaal, wat dieselfde is. Daar is die story van Johan Brinkse lewe, van geboorte af, loop sy lewe so. En daar is die story van Jaco Barnardse lewe, van daar in die Ooskaap, waar hy gebore is in Dispatch, loop het so. En daar is die story van elke van julle se lewe. Maar iewers in my lewensverhaal kom daar 'n kruispunt wanneer hierdie story my story raak. Wanneer hy by my kom bly. En daai ietsie is in ons almal se story dieselfde. By party gebeur dit vroeër, by ander gebeur dit later, dat ek het besef die Here is by my. Maar ek hoop as ek nou vanaand sou sê, elke van julle, vertel gou vir ons, kom staan hier voor en vertel vir ons jou hele story. Dan vertel jy, daar het ek groot geword, geleer, skool gegaan, dit en dit en dit en dit. En ek hoop van die jong mense kan al klaar sê. En toe daai dag, of daai tyd, as jy soos ek ook groot geword het saam met die Here, op 'n dag het ek net besef, hy is by my. Hy woon in my hart. God is by my. Ek wil afsluit, in Johannes 14 staan daar, as julle my lief het, sal julle my opdragte uitvoer, natuurlijk om disciples te gaan maak ook,
Ek sal die Vader vra, hy sal vir julle ander voorspraak. Dis nou die Heilige Gees, nee, van Pinkstersondag, wat ons nou uitsien oor vir drie dae, stuur, om vir ewig by julle te wees. Hoor julle dit? Jesus sê, ek beloof julle, as julle dit doen, stuur ek vir julle die Heilige Gees, en hy sal by julle kom bly, vir ewig, namelijk die Gees van die waarheid. Die wereld kan hom nie ontvang nie, want hulle kan hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees. Ek sal julle nie as weeskinders achterlos nie, ek kom weer na julle toe. Maar hoor net hierdie mooie woordjies, omdat hy by julle bly, en in julle sal wees, ek stuur hom om by julle te kom bly. En weet julle dan net een paar versies voor en toe, in dieselfde Johannes 14, lees ek in vers 23, Jesus antwoord hom, as iemand my lief het, sal hy my woorde ook vanavond ter harte neem, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en nie by hom kom kuier nie, nie by hom net verby gaan nie, daar staan in die Grieks precies dit, ons sal by hom kom woon, ons sal by jou kom woon, as iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en ons sal by hom kom woon. En onthou, onthou dit altyd, as het moeilik gaan, as jy werk vir my en jy word vervolg, as jy teenstand kry, as jy versoekings op die pad kom, onthou, ek is by julle, sê Jesus, al die dae, tot die volleinding van die wêreld.